lekker om met jou te gesels. Ek wil net eers vir almal wat luister sê, ons het 'n Zoom gesprek vanoggend met mekaar. En dankie dat jy ingewillig het om te gesels. Ek waardeer dit. Ek weet dat 'n maandagoggend dalk by jou 'n wille oggend kan wees. So hierdie tydjie wat jy afstaan is regtig vir my wonderlik. Ek wil sommer dadelik wegval. Ek vra gewoonlik vir al die mense dat hulle net eers vir my iets van hulle self vertel, waar hulle is, waar hulle bly, grille en geite en sulke goed. En dan gaan ek sommer vir jou vra dat jy direk na dit aangaan en vir ons vertel waarom het jy 'n boek geskryf oor blydskap. Dankie Ronel, het is my lekker met jou te kuier. Ek voel of ek in jou voorreis sit daar so met jou prachtige skilderye en alles wat ek kan sien. Dit is lekker om lewendig met mense te kan gesels terwyl ons 'n paar honderd kilometer uit mekaar uit is, né? Waar jy nou is in die Suid-Kaap daar by Grootbrak, is ek 'n entjie met die kus verder. Ek woon in die klein dorpie Stanford. Ek weet nie of die kykers ken vir Stanford nie, maar hy is so klein. Jy kyk hom mis as jy hier verby ry. So halfpad tussen Gaansbaai en Hermanus. Klein ou wat hulle Engels hulle village noem, wat 'n dorpietjie, 'n gehuggie, en ek het hierso 'n huis, wat ek noem het my klooster. Dis 'n ou voormalige skoolkoshuis wat ek opgekoop het, en hier bly ek, en wanneer daar nou nie groot epidemies in die omgang is nie, nooi ek mense om by my te kom kuier, en dan sit ons, bly ons 'n bietjie saam hierso in stilte, en ons oefen 'n bietjie meditasie, en die kontemplatiewe kunste, van die goed wat jy ook al oor geskryf het, mindfulness, ja. Dankbaarheid en sulke werk doen, werk ons hier ja. So aan. So, ja, dis wat ek kom eintlik uit die journalistiek uit, ek het lank gewerk by Rapport en Huisgenoot en die Burger, jy en ek ken mekaar, want ons albei in Johannesburg gebly het, ek het destyds vir Rapport gewerk, en toe hulle op die stadium vir my, ek was so baie op daai stadium, nogal so 'n ywerige student van meditasie, en wat mense nou deesdae as mindfulness ook ken. En toe ek by Huisgenoot gewerk het hier in 2016 rond, toe die uitgewer, NB Uitgewers vir my gesê, hulle dink die mense wil nou 'n bietjie Afrikaans leer oor meditasie. Dit voel nou nie meer so volksvreemd nie. Mense wil 'n bietjie hoor hoe kan hulle dit in hulle eie lewens dit hier te lande toepaslik maak. En toe vind hulle uit ek werk by Huisgenoot, so ek kan nou in Afrikaanse paar sinne aan mekaar sit. En ek het toe in daai stadium omtrent al 15-20 jaar se ervaring van dit gehad. Hulle vra toe vir my om 'n boek te skryf. En ek het toe hierdie boek geskryf, sy naam was Kalmte in die Malle Gejaag. En dit was oor mindfulness in Afrikaans, ons het dit genoem bewustelikheid. Waar ek die storie vertel het van allerhande mense, van mense van Leeudoringstad tot in die Kaap, tot in Newcastle, tot in, jy weet, die hele wêreld vol in die Karoo, wat meditasie beoefen en die wysheid en die kwesbaarheid en die eerlikheid wat dit vir hulle in hulle lewe geleer. Die boek was 'n bietjie van 'n sukses. Ek weet, dit was nou nie internasionaal gegaan. Ja, okay, so ek sê 'n groot bietjie van 'n sukses. Gewag genoegsaam dat hulle het my gevra om die volgende boek te skryf. En toe ek nou hierdie boek en nou gaan ek dit sommer skaamteloos adverteer deur dit wys daarso. Sal dit na die tyd ook adverteer? Asseblief tog, blydskap mindfulness wenke vir 'n vreugdevolle lewe geskryf. En dit gaan op dieselfde trant aan, maar daar het ek spesifiek meer gekyk na blydskap. Blydskap, noem dit vreugde, noem dit geluk, noem dit geluksaligheid, wat ook al jy verkies. Maar daarso is die laaste paar jaar, weet die wyse mense oor wie jy baie skryf, jy Petronella skryf ons nou oor die ou woestynvaders en die kerkliks in die middeleeue, het baie geskryf oor hoe dit is om vreugde in jou eie hart te vind. Nee, hulle het 'n baie slim ding besef, hulle het besef dit gebeur nie sommer net van self nie, word nie aan jou gebore nie. Ja. Dis ook 'n vaardigheid wat jy moet inoefen, soos baie ander dinge. Ja. En wat laaste sê 20 jaar of so die sielkunde gebeur het, is nogals opwindend. Die sielkunde en die breinwetenskappe het baie van daai ou geestelike insigte vir ons bevestig. En agtergekom, jy kan letterlik jou brein oefen, soos wat jy in 'n gym jou boarmspiere oefen, deur sekere dissiplines oor en oor te doen, en jy kan vir jouself positiewe emosies en positiewe gewoontes inoefen, soos blydskap, dankbaarheid, tevredenheid. Alsoveel hulle noem die positiewe sielkunde, wat jy weet waar sielkunde gewoonlik fokus op al die vreeslike goed wat met mense verkeerd kan gaan, ja. Probeer die positiewe sielkunde kyk na maar wat is blydskap en hoe kan ons blydskap aanleer en wat is liefde en wat is dankbaarheid, al die positiewe emosies. En in die boek het ek nou 'n bietjie bestekopname gemaak van mense wat werk in die goeders en met hulle gesels daaroor. Ek het gaan gesels met 'n non in Italië
wat gesels het oor hoe lewe van eenvoud en afskaal vir 'n mens weet meer blydskap kan gee. Ek het gesels met 'n ou wat daar in Servië in die burgeroorlog gebly het en vreeslike geweld aanskou het en gesê het, hoe kan 'n mens jou trauma in blydskap omskep? Ons het baie goeders gedoen oor mense wat navorsing doen oor weet blydskap tegnieke, dankbaarheidstegnieke. Ons kan miskien net nou daar gesels. Ja. Oor omgee tegnieke, oor stil word tegnieke en dis interessant hoe baie van die goeders uit die sielkunde ooreenstem met die goeders uit 'n meer geestelike agtergrond wat jy mee werk, né? Nee? En ek dink ons baie raakpunte en is opwindende tye om in te lewe. Ja. Kan ek gou vir jou 'n baie eenvoudige vraag vra? Is blydskap en dankbaarheid vir jou dieselfde ding? Ek sal sê dankbaarheid is een van die tegnieke een van die aspekte van 'n blye lewe. Ja. So elke navorser wat jy gaan toekom gaan 'n ander definisie van blydskap hê. Dis 'n redelike vaar ding, né? Nee. Ek hou nie van die woord geluk nie, want geluk klink dieselfde as die Engelse lucky, né? Nee. As jy die lotto gewen het, jy gelukkig. Net klink asof geluk iets is wat jy nie beheer oor het nie, wat skielik oor jou pad kom. Maar blydskap is 'n ding wat 'n mens aan kan werk. As jy dit nie het nie, kan jy sekere goed doen. Ja. En ek het die tegnieke wat bestaan in 'n paar opgedeel. Een van dit is al vir die mindfulness stilword tegnieke om te leer om weer jou oë oop te maak en die rykdom rondom jou te sien wat ons maklik miskyk. Ja. Een van dit is omgee. Teen mense verwagting in wyse wetenskap, as jy meer moeite vir ander doen, raak jy self meer gelukkig. Maar die derde ene is dankbaarheid. En dankbaarheid, om dankbaarheid te kweek, help jou om meer tuis te kom in jou lewe. So my definisie van blydskap wat ek gekies het, was daai gevoel as jy tuis is in jou eie lewe. As jy voel, hierdie lewe is nie foutloos nie en hierdie lewe is nie noodwendig altyd, jy weet, is net altyd maklik nie. Maar ek kan nie meer wees. En jy weet baie keer in mense lewe baie mense het erge probleme, né? Nee, hulle het vreeslike verlies en trauma en hulle wil nie meer in hulle eie lewe wees nie. Jy het al daai gehoor mense sê dit, maar baie keer is op klein maniertjies waar jy ons ook ons lewe weg. Jy staan in 'n tou by die bank of jy hou aan met die telefoon, jy wag net vir 'n inbelsentrum en dan dink jy eers ek wens ek hoef nie nou hier te gewees het nie. Ek wens ek het 'n ander lewe op hierdie oomblik gehad. En dis klein stukkies van swaar kry. En hoe kan jy goed soos dankbaarheid byvoorbeeld gebruik om in daai oomblik te sê ek kan dankbaar wees vir hierdie lewe selfs met die moeilikheid wat hy vir my bring. Ja. Onthou dit is net te praat oor een of twee van die dankbaarheid tegnieke, want daar's regtig praktiese goed wat mens kan doen. Okay. Ek wil net gou terugkom. Jy het my nou laat dink aan die ou Katolieke vader David Steindl Rust wat nou in die teologie kringe of in die spiritualiteit kringe 'n groot rolspeler is. En hy sê op 'n stadium, jy kan nie dankbaar wees oor elke situasie nie. En daarmee wil hy sê dat daar dinge gebeur wat regtig, ek wil amper sê dankbaarheid nie werd is nie. Oorlog is nie dankbaarheid werd nie. So jy kan nie oor elke situasie dankbaar wees nie. Maar jy kan kies om desondanks of midde elke situasie dankbaar te wees. En dis nou die tegnieke waarna jy verwys. Ja, en baie goeters kan jy reg swaai deur jou perspektief te verander. Dis moeilik op oorlog of so iets, nê, maar ons sit gelukkig nie nou in 'n oorlog nie, maar so kom ek gee vir jou vier voorbeelde van dankbare tegnieke. Die een gaan vir jou simpel klink, maar ek het agtergekom die ding wat ek klink wat ek die meeste haat in die wêreld is my wekker, nê, en daar kan jy daarmee identifiseer. Hulle speel in laboratoriums vir mense 'n wekker en hulle vind uit dit die altyd in die verlede was die ding wat die mense meeste stres gegee het, die klank van 'n baba wat huil. Maar mense sal eerder na huilende baba as hulle eie wekker luister. Dis hoe mense 'n wekker haat. Jy kan vir iemand jou gunsteling liedjie op die wekker begin speel, maar na 5 dae dink ek of 4 dae haat jy daai liedjie soos 'n tande trekker. So ek het gaan kyk na die ervaring en vir myself gesê, weet jy, elke aand voordat ek in die bed klim, is ek so klein bietjie gestres. Dis baie subtiel. Jy sê dit nie altyd hardop nie, maar daar's altyd so 'n stemmetjie wat vir my sê, gaan my wekker, wat gebeur as my wekker nie môre lui nie? Want dit het al gebeur my wekker lui nie, en dan as ek laat vir 'n afspraak of iets gebeur. En toe het ek myself gesê, as my wekker môre lui, gaan die eerste ding wat ek gaan sê gaan wees, dankie tog, hy het gelui. Nou, dit klink baie simpel, nê, maar in die verlede was altyd die eerste ding gebeur, jou wekker lui, jy vloek, ag die ding, nê. Maar nou gaan my wekker af en ek sê, dankie tog, hy het gelui. En die eerste oomblik wat in my dag gebeur, is 'n klein stukkie dankbaarheid wat inkom. Ja. So, dis 'n simpel tegniek. Maar daar's een ding waar jy perspektief op geswaai het, nê. Nou, 'n ander ding byvoorbeeld, dalk 'n groter tegniek.
ons het een neiging om een groot bohaai te maken oor wanneer iets verkeerd gaan, maar nie een soortgelyke bohaai te doen as iets reg gaan nie. Byvoorbeeld, jy kom in een winkel en jy gaan staan by die kassiere, dis nou soos een supermarkt met verskillende kassiere met touwe, nê, en jy kom agter die kassier waarby jy staan, jou tou beweeg die stadigste van al die touwe. Nou gaan jy jou voet stamp en sê, ach ja, ek staan altyd in die stadigste tou en jy gaan draai na die mens agter jou en klaar, nê. En later gaan jy voel, jy staan altyd in die stadigste tou, want jy maak een bohaai elke keer as jy in die stadige tou is. En dit oorheers jou herinneringe. Maar wat sal gebeur as jy, wanneer jy die keer in een vinnige tou staan, sou sê, hi, ek staan in een vinnige tou. En jy sê vir een achter jou, kyk jy, ek staan, ons doen dit gewoonlik nie, want ons neig om een bohaai te maak as iets verkeerd gaan, en nie as iets reg gaan. So, as jy vir jouself sou sê, ek gaan vanaf, elke keer as ek een groen verkeerslig aantref, hardop sê, hoe gelukkig is ek, ek het een groen verkeerslig aangetref. Ja. Of as jy iets in die winkel gaan soek en is nie uitverkoop nie, te sê, dankie toch, hoe gelukkig is ek, dis nie uitverkoop nie. So leer jy om jou leven te vul met een klein weekie van een dankbaarheid, en jy begin jou leven, of van nou oorlog of wat ook wel in die gang is, te sien dat selfs in die oomblik is jou leven nog gevul met dankbaarheidsmomente. Dankbaarheid hoef nie noodwendig te gaan oor jou groot situasie, ek is in die oorlog, ek is in die egskeiding, ek is in armoede nie, maar in die situasie kan jy klein oomblikies van dank, vlaggies amper van dankbaarheid plant, en kyk hoe dit versprei en jou dag omgaan. Ek het probeer vir myself ek het een toepassing op my foon, wat 5 keer lukraak lei in die dag. Ja. En as ek lei, dan, hy maak net so klokkie, ping, dan sê ek myself, kom ek staan op die oomblik stil, en plant een dankbaarheidsvlaggie. Wat kan ek, en hier kom die mindfulness nou eindelijk in, wat kan ek op die oomblik nie aan dink nie, as jy dink oor jou leven, dan dink jy net aan jou probleme. Maar wat kan ek nou sien, voel, ruik, hoor, proe, om voor dankbaar te wees op die oomblik. Met ander woorde, wat is daar op die oomblik? En daar waar jy nou hierdie video kyk, nee, of jy nou wat er nou daar sit, wat kan jy op die oomblik sien? So, miskien kan jy net gewoon sien die gevoel van hierdie kleren aan jou lyf. Jy weet, toe jy die blouse gekoop het, toe jy in die winkel gestaan en aantrek, ok, jy gedink, Jesus, as ek die blouse koop, gaan ek gelukkig wees. Hierdie blouse gaan my so gelukkig maak. Nou draai om vir die 10de keer, jy het miskien nie eindelijk mee so baie oplet as jy hom aantrek nie, maar kan jy weer voel hoe gelukkig is om met hierdie ding te hê? Jy weet, wat al om jou lyfvorm aangeneem het. Of miskien sit jy in teenwoordigheid van iemand wie se geselskap, en wie se geselskap jy kan uitasem, wat so bietjie gemaklik is. Dis dalk net 'n hond of 'n papegaai of 'n kind of 'n eggenoot of iemand, maar dis lekkerder om saam met iemand te sit wat jy kan ontspan as iemand wat jou gespanne maak. Nee. So, wanneer dit gebeur, erken dit hardop, sê in die oomblik is dit so. Ja. Daar's in elke oomblik iets om voor dankbaar te wees. As jy net kan leer om jou oë oop te maak. En partykeer jy oefen om het te sien, maar jy kom daarby. Sies Ronel, ek raak so opgewonde oor die goed, ek praat feestelik baie, vra jy weer een slag gevra. Ek sit verstom, ek is die hele tyd, herinner ek myself, dat hier een camera is wat my afneem, want ek nou nie hier met my oop mond of my hand op my ketelbak sit, want dis hoe ek sit en luister na jou, ne? Kan een mens kinders, ek wil amper sê, herprogrammeer, om, want ons ding aan positief teenoor negatief. Ons dink aan pessimis teenoor optimis. Kan ons kinders herprogrammeer eerder na dankbaarheid toe en nie na hierdie pole toe waar binne ons leef nie? Ja, ek dink so en ek het nie kinders nie, nee. So ek is dom, ek het honde en 'n kind en 'n hond is beteken baie dieselfde in die sin. Dat as ek knorrig in my huis rondloop, as ek weer sien, dan raak die hond ook knorrig. Of as ek gespinne is, kom ek achter die hond gaan sit onder die tafel, nee, en ek dink, jy weet, daar ook cliché wat hulle sê, dat jou kinders veel meer optel van wat jy doen, as wat jy vir hulle sê. En ek dink, deur aan onsself en ons eie dankbaarheid en blydskap disciplines te werk, kan ons een ruimte skep, wat binne die kind in een ruimte van dankbaarheid kan lewe. Ons het so neiging om te dink, vooral in moeilike tye soos die, dink ons om dankbaar en bly te wees, is selfsugtig. Jy moet eintlik gestres wees, jy moet eintlik kwaad wees in die wêreld, in 'n moeilike toestand, maar die wêreld, die samelewing, die buurt en jou gesin het jou blydskap op hierdie oomblik meer nodig as ooit van tevore. Sê, so jy blye kinders. Ek stop net. Ek wil net gou weer. Die breë, baie van ons voel skuldig om bly te wees, nee, want ons dink die wêreld regverdig nie op die oomblik nie, ons baie probleme. Maar juis in so 'n omgewing
het die wereld jou blijdschap meer nodig als ooit van tevoren. Die wereld heeft genoeg kwaai mense, hy het nie jou nodig om kwaai te wees. Die wereld heeft genoeg mensen wat hartig is, hy het nie jou dit ook nodig. Ja. Wat jou breë gemeenskap, jou nadere gemeenskap en jou gesin nodig het, is vir jou om iemand te wees wat blijdschap daarin bring, zodat hulle op die spook daai kan vul en hulle dit kan leven. En dit gaan ook vir jou kinders. So vir jou eerstens, om in die huis rond te loop en te kla en neeg en te skel as jy die TV nuus kyk en jy weet, die hele tyd te kla oor jou werk of so. Iets van dit gaan na jou kinders oorspeel. Hulle gaan leer, dit is die manier om te wees in die lewe. Jy weet, seuns gaan het optel by hulle pa, dogters gaan het optel by hulle ma, want dis die rolmodel waarna hulle moet lewe. So is die eerste ding, dink 'n bietjie wat straal jy uit. En die tweede ding is, daar is reg iets te sê wat die ou mense geweet het, vir blijdskap tegnieke. So ek gaan sommer nou net een noem, maar daar is baie wat ons kan noem. En daar in die ou dae het jou mama en jou papa gesê, jy mag nie eet voor die eers jou gebedjie gesê het aan die tafel nie. En ek denk baie van ons het dit verloor, en daar is eintlik 'n baie interessante dankbare tegniek. Nou, dit gaan nie om, jy weet, of jy, eerstens, party mense eet en hulle sê niks, nee. Ja. En dit help nou nie. Party mense eet en hulle sê, sê gaan eet en nimmer vergeet en eet hulle, en dit kan help ook net so min. Ja. Maar om 'n oomblik stil te staan, en kennis te neem van daar op die oomblik iets aan jou gegee word, ja. Jy kan nie self 'n tamatie maak nie. Ja. Jy kan nie self 'n komkommer maak nie, al het jy die slimste tegnieke nie. So, sonder dat jy dit reg verdien het, ja, jy het miskien betaal daarvoor, maar iets na jou pad gekom. En om dit hardop te sê, nou, party mense tafelgebed, party mense is nie noodwendig gelowig nie, en hulle kan net 'n ritueel hê, wel net hardop hulle dankbaarheid betuig, jy weet. Ja. En dan moet jy vir jou kinders leer, nee, nie om dankie te sê as 'n chore nie, maar om spesifiek te sê vir wie is hulle dankbaar. So as hulle tamatie het om te sê, ek is dankbaar vir die tannie in die winkel wat opgestaan het om die til te kom slaan, so ons die tamatie kan koop. Ja. Ek is dankbaar vir die oom wat hierdie tamaties gepak het op die rak, so ons daarby kan uitkom. Ek is dankbaar vir wie ook al die lorry gery het. Ek is dankbaar vir die mense wat die tamatie lande met moes omgeploeg het, so die tamatie kan groei. Ja. En leer vir daai kind dat hulle is in 'n oomblik, elke oomblik is eintlik 'n oomblik van genade, want hulle leef in 'n netwerk wat vir hulle sorg, wat hulle ophou, sonder dat mense dit eers besef, nê? En dat dit kan 'n mens baie, as jy dit herken, gaan jy met die tyd meer en meer besef hoeveel genade en hoeveel steun jy lewe, en dit skep jou die ruimte om in bly te wees en tevrede en tot rust te kom. Nie om die hele dag te lag uit jou maag nie, om te sê in hierdie lewe kan ek tuis wees, want ek voel hier veilig. Ja, ja. Nou ek, kom ons kom net vir oomblik na iets anders toe terug. Want daar is baie ander emosies in ons lewe, wat my betref wat geldige emosies is. Nee? Ja. Wat nie noodwendig jou blydskap ontneem nie, want jy kies nog steeds om jou blydskap oefeninge te doen. Maar ek kan baie maklik dink dat jy nou in Suid-Afrika, kom ons wees nou 'n bietjie groot praterig. Jy sou maklik in Suid-Afrika die titel meneer Blydskap kon kry, omdat jy boek geskryf het, né? En jy kan baie maklik nou deur mense onder 'n vergrootglas gesit word en jy kan nou meneer Blydskap se etiket om jou naam moet dra, né? Of om jou nek moet. Nou, dan sien hulle my eendag in die winkel waar ek knorrig lyk of Frans, en sê hulle maar, hoekom lieg jy so, né? Hoekom is jy nie die hele tyd blind met 'n glimlag nie. Nou, hoe versoen 'n mens dit met mekaar? So, ek wil terugkom na wat ek nou gesê het. Jy sal onthou, ek het gepraat van verskillende definisies van blydskap, nê? Nee. En die definisie waarvan ek hou is om tuis te kan wees in jou lewe en nie jou lewe weg te wens nie. Nou, daai lewe wat jy in tuis kom, gaan 'n lewe wees met 'n hele verskeidenheid emosies, nê? Nee. 'N mens is natuurlik gebou om soms kwaad te raak. 'N mens is gebou om soms bang te wees. Al hierdie goeters. So as jy, wanneer daai goeters natuurlik opkom, sê, ek wil nie so voel nie, ek wil nie hierdie lewe hê wat die emosies insluit nie, dan is daai beklei teen die moeilike emosies eintlik 'n geweldige onblye oomblik, want jy wens jouself uit jou lewe weg. Ja. Die teendeel sou wees, jy weet, in ons samelewing het baie geleer, jy moet sê, o, woede is 'n sonde, so ek mag dit nie voel nie, so ek stoot dit weg, nê. Nee. Maar wat sou gebeur
as jy 'n ander paadjie sou vat en jy sou gaan en jy sou kyk na die woede en sê woede, ek weet jy's ook net 'n stemmetjie wat vir my iets in my lewe kom probeer sê. Ek weet jy sien miskien noodwendig baie behulpsaam op die oomblik nie en jy mis bietjie die punt, maar wat probeer jy vir my sê en wat skuil agter die woede? Jy weet baie emosie, woede en haat en so aan is eintlik net 'n masker waar eintlik iets anders skuil. Vrees of skaamte of sulke goed wat selfs moeiliker is. En om baie keer daai woede weg te vat en te sê hoekom is ek skaam? Hoekom? En vir jouself 'n bietjie liefde te gee nou om dit jouself vas te hou en te sê ek gaan myself nou mooi behandel want die lewe is nou 'n bietjie moeilik vir my. Ja. Dis ook 'n belegging in jou blydskap. Jy weet, moenie jou moeilike emosies jouself voor die kop slaan omdat jy hulle hê nie. Jy moenie verwag as jy wag dat jy hulle nooit weer gaan hê nie, dan gaan jy baie lank wag. Jy gaan wag tot die oordeelsdag want hulle gaan maar altyd daar wees. Hulle is in 'n mens se bedrading. 'N Mens is gebou om al die goeie te voel. Maar dink blydskap lê nie daarin om nie moeilike emosies te voel nie, maar blydskap lê in hoe reageer jy op jou moeilike emosies. Ja. As jy kwaad is, hol jy die pad in en vloek en probeer almal slaan. Ja. Kyk jy na die woede en sê, wat probeer hierdie woede vir my leer? Ja. Hoe kan ek konstruktief met dit optree? En dit later, wag tot dit vanself bedaar, wat dit sal, as jy dit die hele tyd op die kole blaas. Ja. Maak dit sin, of is dit net te abstract? Ek het byvoorbeeld, voordat ons hier begin het met hierdie Zoom-vergadering, het ek 'n ongelooflike irritasie in myself gevoel. In die eerste plek het ek gesukkel, ek is nie hierdie tegnologiese mens, wat weet as ek vasak hoe om dit reg te maak nie. Maar, ek het ook voor dit, nou dis nie die verskil, voordat ons begin het, het ek een geïrriteerde oggend gehad. En wat ek het doen het, is ek het 'n kers kom aansteek hier waar ek sit, en ek het vir myself gesê, hierdie kers gaan maak dat ek nou vir 'n oomblik rustig raak om te probeer agterkom wat dit in my is wat geïrriteerd geraak het. Want niemand kan my geïrriteerd maak nie, ek word self geïrriteerd. En die interessante is hoe daai kers, en die kers is net 'n metafoor vir rustigheid en kalm. Die kers is 'n metafoor vir 'n keuse, né? Ja. Om te sê ek kom sit nou hier om agter te kom, hoekom het ek hierdie kriewelrig uit in my? En die interessante is, toe die rekenaar nie werk nie, en ek iemand kan kry wat my kan help, toe het die kers en die keuse wat ek reeds voor dit gemaak het, het is te kalm te gebring. My buurman is intussen besig om 'n muur te bou, en ek hoor die geklop van die hamer. Maar vreemd genoeg, pla dit my nie, want ek is dankbaar, nou soos wat ons gesels, ek is dankbaar vir 'n buitengewone gasvrye buurman en vir die voorreg wat hy het om dit te kan doen, né? So, so jy verduidelik wat ek verstaan, of ek verstaan wat jy verduidelik. So irritasie is 'n natuurlike ding om te voel, maar jy kom ook by die punt, en dis miskien 'n groot woord wat jy sê, maar irritasie gaan niks help nie. My irritasie gaan niks beter maak nie. So, vra vir jouself, kan ek gou 2 minute vat en gou 'n storie van 'n koei vertel? Het ons 2 minute dat ek 'n storie kan vertel. Ja. So, 'n seentjie woon op 'n plaas, né? En die plaas is 'n reghoekige plaas. En in die een hoek is 'n stal, en elke oggend maak hulle die stal deur oop en dan kom die koeie uit. Agterste mooi, die koeie wei in die gras en man, hulle waai hulle sterkte as ek weet nie wat doen 'n koei nie. En dan die heel dag loop die koeie loop agter die gras aan, so hulle loop al hoe verder tot hulle later die hele plaas vol geloop het. En in die aand dan lei iemand 'n klok om die koeie te laat verstaan hulle moet terugkom stal toe, en die koeie is baie gehoorsaam en draai hulle terug en dan stap die koeie nou terug stal toe. Maar die koeie wat in die oorkantste hoek van die plaas is, kan nie reguit stal toe loop nie, want daar's 'n riviertjie en daar's 'n heuweltjie en daar's 'n bos. So hulle moet so effens terugloop en draai om die rivier en dan moet hulle rondom die heuweltjie loop en deur die bos bietjie links en regs. So hulle loop so kriewelpad, né? So zigzagpad tot hulle terug is in die stal. Die seentjie word groot en hy kom 40 jaar later terug by die plaas. En hy sien die plaas het baie verander. Iemand het die rivier gedam, daar's nie meer rivier nie. Hulle het die woud plat geslaan en hulle het die heuwel plat gevee, soos nou eintlik 'n plat plaas. Maar in die aand lei iemand die klok en hy sien al die koeie begin stap, maar hulle stap nie reguit lyn nie. Hulle stap daar waar die rivier was, stap hulle om 'n draai en daar stap hulle om 'n draai waar die heuweltjie was. So as geen meer
hindernis nie, maar die koeie het so gewoond geraak aan die paadjie, hulle stap precies dieselfde paadjie nog, want hulle is maar dom. Daai paadjie was baie nuttig op 'n stadium, maar die wêreld het verander, en iemand moet vir die koeie sê, daar is nou 'n beter manier om dit te doen. So jy voel miskien haat, nê? Nee. Jy was 'n kind gewees, en iemand het jou seer gemaak. Ja. En jy, jou wysheid van jou lyf en alles het vir jou gesê, ek moet hierdie persoon haat, want ek moet hulle vir my, anders gaan hulle my weer seer maak. Die haat was 'n rooi liggie wat daai kind gewaarsku het, moenie nader aan die mens gaan nie, hy gaan jou seer maak, nê? Hy of sy of wie ook al. So dit was nie dat daar iets verkeerd is om die emosie te kan voel nie, dis iets wat in die kind ingebou gewees het om die kind te beskerm. Maar ja. Nou is het 20 jaar later, nou het die kind is nou 'n man en hy en sy vrou het nou 'n argument en die vrou wen die argument en nou haat hy sy vrou want sy vrou het hom verneder. Ja. Nou dis daar selfe emosie wat op 'n stadium nuttig was, wat nou uitpop op 'n stadium waar dit glad nie nuttig is nie. Daai haat maak wat hulle net verder uit mekaar dryf. Hulle kan nie nou oor die gesprek kom nie en hulle gaan mekaar, dit gaan nou groei en gaan hom van binne vergiftig. So hy moet vir homself sê, ek is nog steeds 'n koei en ek wil nog steeds by die stal kom, maar die landskap het verander en daai emosie is nie meer nuttig nie. Jy was miskien toe jy klein was bang, want daar jou pa en jou maat hard geskel en dat jy gaan wegklim in die krip in die kamer, ja. Want dis die regte ding vir 'n kind om te doen. Daai vrees was nuttig. Nou as jy 'n groot mens, jy's bang, jy het môre 'n groot vergadering, jy's te bang, nou wil jy gaan wegkruip, jy bel maak fisiek as jy mis die vergadering, jou besigheid gaan agteruit. So om te leer dat jy kan selfs van negatiewe emosies buig en sê dankie vir wat jy vir my kom probeer waarsku, dankie vir wat jy my probeer sê, maar ek is nou 'n groot mens, ek kan vir irritasie, nê, irritasie gaan my nie nou help nie, ek het nou iets anders om te doen, en ek weet wat jy vir my probeer sê, maar jy's nou eintlik uitgediende gewoonte, en dan meer konstruktief met die gedoen. En dit vir my is 'n blye lewe, want daar is iets geweldig bemagtigend daarin, om die leisels van jou eie lewe en emosies te kan vat. Ja. En na die tyd kan besluit, ek is tuis in my lewe en ek skep my lewe met my eie wysheid. Ja. Ok. Johannes, ek hoef ons nie van blydskap praat nie, maar dit is blydskap na my mening, want so skep jy 'n lewe waarin jy kan tuis kom. Ja, ek is bang die tyd vang ons. Ek wil graag, daar's twee goeders wat ek wil vra. Is daar iets wat iemand kan doen om hulle lewe gemaklik is 'n verkeerde woord, dankbaarder te kan maak? Ons het al gesels oor troeteldiere, nê? Ja. Ek het 'n klein baba hondjie wel onder andere deur jou dat ons mekaar leer ken het. Ek weet watter vreugde jou hande in jou lewe bring het. Ek vir myself en hier by ons huis 'n nuwe Maltesie gekry. Nou dis 'n voorbeeld van die wetenskap wat sê mense wat 'n troeteldier aanhou is 'n meer positiewe mens as iemand. Wat is daar nog? Ja, kan jy nog iets dink? Kom ek gee vir jou, ons het nou lekker abstrakte goed gepraat, hoër goed, kom ek gee vir jou 5 geweldig praktiese goed wat jy letterlik nou kan doen in die volgende 10 minute na jy die rekenaar afgeskakel het. Eerstens, jy het hom klaar genoem, kry 'n hond. Daar's enorm baie studies gedoen wat wys mense wat 'n hond kan sien of net toegang tot 'n hond het meer van oksitosien, die goedvoelhormoon in hulle lyf. Die mense en die hond het half saam ontwikkel om mekaar se emosionele behoeftes te kan verstaan, mekaar geselskap te hou. So hond is baie goed. Mense met honde lewe langer, hulle is gesonder en hulle is oor die algemeen gelukkiger. Studies wys dit. Party mense sweer 'n kat het dieselfde uitwerking, maar daar was nog geen wetenskap oor katte gedoen wat dit bewys nie. En ek weet nie van 'n papegaai of 'n muis nie, maar 'n hond werk baie goed. Tweedens, kyk minder nuus. Okay, daar is geweldig. Die naam van die program, die nuus, moet eintlik wees die slegte nuus. Ja. Dis nie omdat hulle nie hulle werk doen nie, maar nuus is gefokus daarop om vir jou te wys wat als die vorige dag verkeerd gegaan het. En as jy die hele dag daarna kyk, dan word jou beeld van die wêreld dalk 'n wêreld waar alles die hele tyd verkeerd gaan. Terwyl daar nuus eintlik spesifiek die goed gaan uithaal wat verkeerd gegaan het en nie vir jou die goed wys wat reg is nie, want dis nie nuuswaardig nie. So kyk een keer 'n dag nuus, jy het nie meer van dit nodig nie om te weet wat nou in die Amerikaanse verkiesing gebeur is interessant, maar dit help jou nie om jou lewe beter te leef nie. So skaal af. Derdens, mense wil nie die ene hoor nie, maar ek moet dit maar altyd sê, drink 'n klein bietjie minder koffie en wyn. Ja. Ek sê nie hou op nie, maar baie mense se prentjie van blydskap is iemand wat 'n bottel wyn in het of 'n fles koffie en nou lag jy en voel energie, nê? Ja. Maar daai goed is
korttermijn stimulant, langtermijn depressant. So, baie mense drink 7, 8, 9 koppies koffie per dag, en dan verstaan hulle nie hoekom hulle symptome van angstigheid toon nie, maar dit is letterlijk net een ding in jou bloed wat jou opjaag. So, jy hoef nie op te hou nie, maar drink 1 koppie koffie per dag of per week minder, selfde met jou bier of jou wijn. Okay? Ek weet jy, hulle wil dit nie hoor nie, maar ek sê dit na my geval. Vierdens, vat jou selfoon, gaan na sy settings en klik op grayscale en maak die skerm grys. Hulle vind, ons weet nou altyd in die tyd, mense wat meer op hulle selfoon staat, is meer vatbaar vir sielkundige probleme en het, is minder gelukkig. Maar hulle wys deur bloot die skerm van jou foon grys te maak, gaan jy ten minste 35% minder na jou foon kyk. Want hy is vol al in die rooi knoppiekies en goed wat een mens verlei en manipuleer om meer te kyk. En dan vijftens, so die eerste vier was nou gewees, kry jou hond, drink minder wijn en koffie, kyk minder nies, maak jou selfoon skerm grys. En die vijfde een is, 5 minute een dag, doen niks. Ja. Jy kan het in jou stilte tyd, as jy in een baie besige huis is, gaan sluit jouself in die badkamer toe vir 5 minute, en doen net niks. Moet nie sê, tyd mense sê, oh, skorrelgoed was as my meditasie, of om te gaan draf is my meditasie, maar dan doen jy nog steeds iets. Jy het een tydjie in jou dag nodig, wat jy nie besig is om iets te probeer bereik nie, en nie besig om iets te vermag nie, maar net stil sit en luister, wat wil die lewe vir my sê, as jy godsdienstig is, kan jy dit self sê, wat probeer die Heilige Gees vir my sê, eerder as jy van jou kant af die hele tyd praat en raas. 5 minute, in die tuin, in die badkamer, in die kar, enige plek, sit stil, en luister. Ja. Daar is my 5 tegnieke. Okay. Nou, dit gaan ek inoefen. Ek wil gauw vir jou sê, waar kan mense jou kontak, as hulle meer oor jou goed wil lees? Baie makkelijk, blydskap.com. Dis een webwerf www.blydskap.com. Daar is een skakel na my Facebook page, my Instagram page. Ek het een keer een week een Facebook lesing oor blydskap, wat jy levendig kan volg op donderdag aande. Dis op facebook.com/die blydskap page. Maar as jy dit te gaan onthou nie, ga net na blydskap.com, jy kan my boeke daar koop, jy kan inteken op my nuusbrief, en ek sal baie graag meer van al die mense wil hoor, wat so lekker saam met ons gesit en luister het vandag, Ronel. Nou, ek kies om nou vir jou te sê, jy maak my lewe een wonderlike lewe. Om jou te ken, maak my bly, ek is dankbaar dat ek jou een goeie vriend kan noem. Dis nou my verrek. En baie dankie vir al wat jy doen, Ronel, vir die mense, hoor, dit word raak gesien. Dankie, Johannes, ons twee gesels weer met mekaar, maar nou groet ons mekaar eers, nee. Mag jy regtig 'n baie mooi dag, mag jy dit kies, om van hierdie dag 'n dag te hê, waar jy gelukkig in jou eie lyf leef.